Welkom by ons video oor begrip statutêre en vrywillige aftrekkings. Ons sal die verskille tussen hierdie aftrekkings, hul belangrikheid en hoe hulle bereken word om akkurate loonverwerking en nakoming van regulasies te verseker, ondersoek. Wetlike aftrekkings is verpligte verminderings van 'n werknemer se bruto-inkomste wat deur die wet vereis word. Dit sluit in inkomstebelasting, werkloosheidsversekering en maatskaplike sekuriteitsbydraes wat noodsaaklik is vir voldoening aan regeringsregulasies. Vrywillig aftrekkings word deur werknemers gekies en kan sluit pensioenbydraes, vakbondgelde of leningterugbetalings in. Hierdie aftrekkings is gebaseer op individuele ooreenkomste en voorkeure wat buigsaamheid bied in die bestuur van persoonlike finansies. Die berekening van statutêre aftrekkings behels die toepassing van 'n persentasie op die belasbare inkomste wat verseker dat aan wetlike vereistes voldoen word. Vrywillige aftrekkings wissel egter na gelang van werknemerooreenkomste wat persoonlike finansiële keuses en verpligtinge weerspieël. Dit is noodsaaklik om beide statutêre en vrywillige aftrekkings te verstaan vir akkurate salarisverwerking. Hierdie kennis help om voldoening aan regulasies te verseker en ondersteun werknemers om hul finansiële verpligtinge effektief te bestuur. Dankie dat jy gekyk het.